Groot ding is om elke week of twee keer 'n week kom ons in met die silica en die metarhizium en ons gebruik in ons eie aardwurm tee gebruik ek bacillus wat ons ook insit en dan probeer ons die grondgesondheid so te kry dat ons die thrips kan beheer in die grond ook. Dis maar basies die grootste skade op die pepper is nommer 1 is die thrips wat merke maak en dan nommer 2 is wortelgesondheid vir die Phytophthora wat jy kry op die wortels. So hy het 'n baie swak wortelstelsel, 'n pepper. Hy groei nie maklik nie. Afval as dit baie nat is. So ons waterbeheer en grondgesondheid is nommer 1 wat ons doen in die pepperland.